En ons gaan nou gesels met die legendarische Lindy Stander, want sy is nou weer in Binnenlanders en dis vir ons heerlik. So goeiemôre Lindy. Hallo. Lekker. Hoor jy lyk vir my wakker? Hallo. Yes, like it. Ook maar net hoor, ek doen mos eintlik oggende nie. Ja, doen maar ons dwing jou om dit te doen vandag. Hoor jy, ons begin nou eers voor ons kom by Binnenlanders. Laat ons net eers hoor. Jy is nou al deel van ons lewens vir jare. Ek hoef nie eers deur jou CV te gaan nie. Dit is fenomenaal wat jy al gedoen het van die verhoog tot op die kassie en optes en aftes en alles, maar hoe gaan dit met jou? Op hierdie stadium gaan het absoluut fantastisch. Dit gaan rarig goed met my. Ek is besig, want tussen die skool gee en dan nou die reise na Johannesburg toe vir opnames is ek besig, maar ek kan nie klaar nie. Dit gaan rarig goed met my. En jy was bietjie stil vir 'n ruk. Wat het jy aangevang? Was baie stil. Baie stil. En wat het jy gedoen in daai tyd? Tjoep, stil. Ek het van Johannesburg af, toe ek aanvanklik klaargemaak het by Binnenlanders, toe het ek terug Kaap toe getrek, so ek bly nou al vir 6 jaar in Langebaan, en toe het ek met my eie drama klassies begin, en kinders onder my vlerk geneem, en hulle begin leiding gee en coaching gee vir goeders soos I State Fits. En van daar het dit net so van krag tot krag gegaan, soveel so dat baie van my studente nou rarig goed doen en toe te skool, een privaat skool, my genader Langeikers privaat skool en nou is ek hoof van drama daar. So ek het tot 'n groot mate kom wegkruip en net so half vir myself een nuwe, hoe sal my sê, definisie van myself geskep. En dis my lekker, dit maak helemaal sin, want ek denk waar het mense help, ek bedoel, jy is nie iemand wat goed weggesteek het nie, jy is nie iemand wat een vals leven leef nie, verstaan, jy is altyd wie jy was, en jy was eerlijk en openlik, en voel het vir jou, want op die einde van die dag sê ek nou vir jou, is dit wat mense die meeste sal help, meeste motiveer, as wat mense hierdie profiel voorhou van die perfecte CP-ster, en voel het vir jou, dat die draai van die lewe, wat jy hierdie ongevestig te wees, en wat jy vir mense kan beteken, en wat is die groter doel? Kijk, die groter prentjie het homself ook maar aan my openbaar, soos die jare nou aangeskuif het, en ja, dis, om aan te sluit by wat jy sê, is net dat, jy weet, dit telt nie, ek probeer hierdie perfecte prentjie voorhou van hierdie verskriklike suksesvolle actrice, terwyl my persoonlike lewe uit mekaar uitval nie. So ek het definitief nodig gehad om myself te gaan herdefinieer en om, en dis 'n dagelikse proses, dis nie asof dit oor is nie, mens manage jouself, maar ek is gedwing en ek het gekies, as gevolg van sekere roekelose besluite wat ek geneem het, is ek gedwing, jy weet, om rarig mooi en hard te gaan kyk na wie is jy en wat weergawe van jouself wil jy aan die wereld gee, Lindy. En toe begin ek, soos ek sê, met die kinders werk en die beloning, die persoonlike beloning wat ek kry om met kinders my passie en my kennis te kan deel, was so klein druppelkie in 'n baie groot emmer, en so deur die jare het die druppelkies al hoe meer geraak, en het is net amazing hoe die groter prentjie toe nou bepaal dat, okay, van hierdie jaar af gaan ek ook nou weer begin Binnenlanders speel, en is asof die timing perfect is, soms alles wat dageliks op my pad kom op hierdie stadium, maar dit is nie, my prentjie is nie, of my story is nie so spesiaal, meer spesiaal as enig iemand anders daar buiten nie. Ek dink net, omdat ek die voorreg het om 'n platform te hê, het ek toch 'n verantwoordelikheid om eerlik te wees oor wie ek is en my reise, my journey deur die lewe. So, Elise, het het vir jou gevoel, jy het weer by die huis gekom? As Lindy, waar? O, is ach, Lindy, sorry toch, maar jy weet toch, nou is ek die verkeerde persoon op jy het. Maar nou is allemaal wat Binnenlanders... Ek sal antwoord. Jy sal antwoord. Want dit is, as mys Binnenlanders kyk, dit is elke aand, dan voel het soos een familie-reunie. Want voel of jy al die mense ken, is al so ingeburger in ons leven as een soapie. Ek denk, jy weet, dit is altyd interessant, en as drama en alles. So, het het vir jou ook gevoel, so om terug op die stel te kom, daar is ook nou seker nuwe mense en alles, maar so'n bietjie van, ek is weer by die huis hier in Binnenlanders.
Absoluut. Jy weet, ek was aanvanklik was ek bietjie senuagtig. Weet wat, ek is op 'n bietjie van 'n redelike laagtepunt. Het ek die seepie moes verlaat en dit was vir my nogal 'n rou proses gewees en vir my om toe na 8 jaar weer daar in te stap en ek is bietjie nervous. Ek weet nie, gaan die mense nice wees of hoe gaan hulle nou vir my aankyk of so nie, en ek is met oop arms terug verwelkom deur die ou garde, die nuwe garde. Ek het so gou nuwe maatjies gemaak. Ek het gevoel soos 'n kind wat terug gaan na haar ou skool toe. Daar baie van die ou onderwysers is nog daar, maar daar's nuwe kinders en ek het hulle het my so welkom laat voel en regtig my hele heelword proses swaaf of my jy weet, hierdie spesifieke deel van my journey het so 'n vol sirkel gekom en dit was, ja, dit is 'n bietjie onwerklik, is net 'n fantastiese droom. Is soos 'n kindsdroom op steroids. En ek weet julle mag nou nie alles weggee nie. Maar jy gaan nee, jy maak maar raak as jy maak vir Annelies hoe kwaad. Sou nie van jou nie. Jy weet, wat kan ons nog so 'n bietjie verwag van hierdie rol en hierdie storielyn? Kyk, sy kom terug as 'n medical rep, want Elise het ook nou aanbeweeg in die lewe. En dan probeer sy nou smous met hierdie mediese groep se produkte wat baie goed is en sy's glad nie 'n vrot rep of enigiets nie, maar dis die ou Elise wat die kykers kan verwag. Sy sit haar voet daarin. En in die proses om dinge te probeer regmaak, maak sy dit net al hoe verkeerder. En iemand soos Annelies Roo het nie regtig tyd of geduld vir haar, jy weet, geite en haar dinge nie. En Annelies ken haar ook. Ek dink Elise freak so 'n bietjie vir Annelies uit en maar Elise is vas oortuig sy gaan hierdie vrou kry om van haar te hou. En dan speel die storielyn basies uit Elise se pogings om Annelies roete aan haar kant te kry om die groot vis in te katrol. Met baie komiese gevolge. So dit is lekker lig, dit is komies, dis en dit obviously vir my was dit geweldig baie pret om daai spesifieke storielyn uit te speel. Daar het 'n paar baie snaakse dinge gebeur. Dink jy nie hulle moet ook 'n bietjie daai rol ernstiger maak, het jy en hom ook iewers soen nie? Vir wie? Vir wie moet ek soen? Oom Okkie. Oom, ek tog, jy sê ek moet vir Annelies soen. Ek kan nie dit doen nie. Ek sal vir Annelies soen. Ok, jy kan, ek sal vir Cindy sê, jy wil haar vry. Nee, oom Okkie is 'n bietjie oud vir my julle, kom nou. Kan ek nie ten minste een van die portiere vastdruk nie? Hy is mos altyd met 'n stretcher. So op 'n stretcher, ja, as hy vastgebind is op 'n stretchertjie, kan hy nêrens heen gaan nie. Ja. Ja, dis amper soos dan mense in Barslaan. Hy moet in 'n bed van karmoesyn neer, saggies nog ferm neerlê. Saggies nog ferm neerlê. En dan as jy hom klaar gevry, dan steel jy sy niere. In 'n bed van karmoesyn. Ja, dit klink goed. Nee, toe man, ek het 'n lelike grapjie gemaak. Lindy, jy is nog steeds 'n ongelooflike inspirasie. Baie baie dankie. Jaloers dat jy by die see bly. Ons sal die wind waai ons weg hoor. Jy gaan nie so jaloers wees as jou darmes uit jou maag uitwaai elke tweede dag nie. Wind het nou vandag 'n bietjie gaan lê. Maar jy, ons langebaaners kan vreeslik kla oor die wind. Want kan ons nie lekker braai nie. Dis hoekom almal binne braai sê. Hoor jy met jou dag geniet en ons sien uit om alles dop te hou binnelanders. Baie dankie julle. Ek dankie vir die geleentheid en Eddie my chihuahua sê ook baie dankie in die agtergrond. Daar's 'n inbreker. Sy seker is nie 'n inbreker. Is dit net opgewonde? Dit was Lindy Stander. Heerlik om daar te gesels. Haar energie is aansteeklik. En as daai wind in jou darmes uitwaai, weet jy waartoe om te gaan. Binneland. Kom ons gaan groei.